Ons het die afgelope 2 dae hier in Wellington, heerlike warm Wellington, vir die Moderamen vergadering bymekaar gekom. En die eerste Moderamen vergadering is gewoonlik 'n poging om te dink oor die jaar wat voorlê, so bietjie ons fokusse te belyn. En een van die hooffokusse hierdie geleentheid was om te dink oor ons leierskap, in besonder ringsleierskap. Ons het vir Johan van der Merwe, een van ons predikante in ons sinode, wat ook in die korporatiewe wêreld 'n rol speel, ingenooi. Hy het ons herinner dat ons roeping is ook om moontlikmakers te word. Dis die woord wat hy gebruik. Eintlik om te sê ons moet geleenthede sien om regtig waar op 'n gesonde manier kreatief te wees oor ons roeping. Wat vir ons kosbaar is om terugvoer uit ringe te hoor oor 'n groter groeiende bewussyn van die verskil wat ons in gemeenskappe kan maak, die verskil wat gemeentes maak. En daarom wil ons vanuit 'n sinodale stelsel ringe bewuslik ondersteun om hulle roeping te vervul. Ons is baie opgewonde oor Imagine wat voorlê laaste naweek van Maart maand en ons wil vir gemeentes aanmoedig om julle tieners te stuur. Al het julle minder tieners in julle gemeente, maak dit vir hulle moontlik om die laaste naweek 28 tot 30 Maart in Bredasdorp te wees. Maar daar kan gemeentes wees wat dalk ook nie tieners het nie. Maak dit moontlik vir ander gemeentes. Gee donasie vir die jeugkantoor en dra so by deur die belegging in ons jong mense. Dan het ons natuurlik ook reeds begin met ons fokus op die sinodesitting van 2027 Mei maand, so 2 weke na Pinkster gaan ons 'n sinodesitting hou en ons het ook van hierdie moderamen gebruik gemaak om te dink oor die temas, moontlike fokusse, en ons sien uit dat die proses om die sinodesitting te reël nou reeds in hierdie tyd gaan afskop. Ons as Moderamen bid vir elke gemeente, vir elke kerkraad, vir elke kollega 'n geseënde 2026 toe. Ons bid dit toe natuurlik met die wete vir die res van die jaar, maar mag dit goed gaan met julle. Mag julle ook die roeping van die Here geniet.